My naam is Junien Laas. Ek is 'n trotse onderwyser in hart en siel. Vir 24 jaar het ek die voorreg gehad om kinders lief te maak vir leer. As deel van die SOS en gimnasiumspan het ek die geleentheid om my passie op 'n nuwe manier te leef deur onderwysers te bemagtig. Ek sien myself as 'n saadjieplanter vir drome en potensiaal. Ons noem graad 1 tot 3 die ontdekfase, waar kinders soos klein ontdekkingsreisigers is. Hier ontdek hulle die wonderlike wêreld van wiskunde, lees en skryf. In die ontdekfase bou ons 'n sterk fondasie waarop alle verdere leer kan rus. Ons fokus is om leer lewendig te maak en konsepte vas te lê, maar ook om hulle selfvertroue te ontwikkel en hulle nuuskierig te maak oor die wêreld sodat hulle lewenslange leerders kan wees. Elke graad het hulle eie huis met 6 klasse en 'n gemeenskaplike area waar die kinders kan saam speel, leer en ervaar. Ek sien dit soos 'n klomp nessies in 'n boom, waar elke kind hulle eie veilige nessie het, maar ook die vryheid het om rond te beweeg, om ervarings op te doen en om by mekaar te leer. Ons buiteruimtes is ontwerp vir speel en leer. Daar is groot oop spasies, klimrame, swaaye en 'n sandpit. Ons glo in kaalvoet kinders wat kan speel en lag. Kom ontdek saam met ons hoe jy by gimnasium op jou lekkerste kan leer.